Geestelike intimiteit. Meeste mense is vertroud met die liefdesdriehoek wat in elke huwelik behoort te wees. In hierdie driehoek is God die bopunt van die driehoek, terwyl man en vrou onderskeidelik die onderste twee punte van die driehoek is. Nou, hoe nader man en vrou na God beweeg, wat ons geestelike groei noem, hoe nader beweeg hulle aan mekaar, wat ons geestelike intimiteit tussen man en vrou noem. Nou, ons noem hierdie die liefdesdriehoek wat elke huwelik behoort te omring. Huweliksmaats wat seker maak dat hulle verhouding binne in so 'n driehoek funksioneer, sal vind dat hulle verhouding baie makliker werk. Huwelike binne 'n liefdesdriehoek is veilig en kan makliker in alle opsigte bevredigend wees. Die eerste stap is om aan God sy regmatige plek bo aan die driehoek te gee. Paartjies wat dit doen, sal gereeld in hulle gebed vir die Here vra om die ereplek in hulle verhouding in te neem. Hierdie paartjies sal ook seker maak dat hulle deurentyd geestelik groei en hulle verhouding met God nader aan hom beweeg. Laasgenoemde versterk die twee skuinssye van die driehoek. Om dit reg te kry, moet mens vertroud wees met die 10 verskillende maniere om geestelik te groei, sodat mens kan weet watter een op enige gegewe tyd van jou van toepassing is. Die tweede stap is om die onderste sy van die driehoek te versterk. Paartjies doen dit deur gereeld aandag te gee aan hulle geestelike intimiteit. Nou, geestelike intimiteit of die geestelike koneksie tussen twee mense is die mate waartoe hulle mekaar se geestelike groei ervarings ontdek, respekteer, waardeer en koester. Met ander woorde, dis wanneer hierdie twee mense gesels oor wat gebeur in hulle geestelike groei. Nou, daar's net twee maniere hoe mens hierdie geestelike koneksie of intimiteit kan regkry. Een daarvan is om te gesels oor hulle geestelike groei ervarings. Paartjies wat dit reg doen, sal vind dat hulle koneksie met mekaar op geestelike vlak sterker en sterker word. Een manier om te begin om geestelike intimiteit te verbeter, is deur ons geestelike intimiteit evaluasie te doen. Kyk gerus op ons Beter Verhouding webwerf in die winkelopsie. Die evaluasie sal jou help onderskei tussen geestelike groei en geestelike intimiteit met jou maat. Dit sal jou ook help bepaal hoe belangrik geestelike groei en geestelike intimiteit vir jou is en hoe om elkeen te verbeter. Dit gee ook 'n plan van aksie vir die pad vorentoe. Aan die einde van hierdie kort geselsie wil ons jou graag nooi om te registreer vir ons e-kursusse, sodat jy hierdie kursus volledig en verskeie ander kursusse per e-pos kan ontvang en sodat jy dit op jou eie tyd kan deurwerk. Die volledige kursus bestaan uit 3 lesse. In elke les bied ons perspektiewe, antwoorde op vrae, wenke, huiswerk en Bybelstudie. Na die kursus sal dit vir jou makliker wees om geestelik te groei en geestelike intimiteit met jou maat te ervaar. In les 1 van hierdie kursus kyk ons na die 10 maniere om geestelik te groei. In les 2 kyk ons na geestelike intimiteit met jou maat en hoe jy dit kan sterker maak. En in les 3 kyk ons na die rol van innerlike beloftes en die effek wat dit het op geestelike groei en geestelike intimiteit met mekaar. Sluit sommer nou aan, kry hierdie en verskeie ander kursusse, werk dit deur en gee jou verhouding nuwe woema. Tot volgende keer, pas mekaar op en geniet mekaar.